Dit is deel van my werk as genie om deur die hele land te reis en oral idees op te tel vir nuwe meesterstukke. Ekskuus. En onlangs was ek het ek die voorreg gehad om op die Aarstasie vir 'n trein te wag en ek het iets snaaks agtergekom. Die Aarstasie is 'n soort van 'n plek waar dis 'n junction waar duisende weerlose jong weerbare manne wag om aansluitings te kry vir treine wat grens toe gaan. Julle het miskien al gehoor van die grens. Dis 'n plek daar bo in Caprivi. En ek het agtergekom terwille van die for the benefit of these young gentlemen, there's a bar on the station on the R on platform 6. Dis die enigste stasie in die land wat ek van weet wat 'n kroeg op die stasie het. En ek was natuurlik baie nuuskierig om daar te gaan ondersoek instel en ek het daar gaan drink saam met die manne. En ek het toe nog 'n liedjie geskryf as gevolg van hierdie gruisame ondervinding. Dit gaan miskien die seventh single wees. Langs perron nommer 6 het ek 'n dors om te lees. Die stasie is multiracial, maar die toilets is special. Ek is op pad na die grens en my een laaste wens is 'n glas koue bier in die gatkant van hier. In die bar op de Aar sit ons almal by mekaar en ons wag op die trein na wie weet waar. In die bar op de Aar sit ons almal by mekaar en ons wag op die trein na wie weet waar. Een ou lê onder, een ou lê bo, maar ek lê langs my Jenny op die Trans-Karoo. Die seat stink na rubber, ek walg in my hangover en ek dink terug aan laas nag toe ek ure moes wag. In die bar op de Aar sit ons almal by mekaar en ons wag op die trein na wie weet waar. In die bar op de Aar sit ons almal by mekaar en ons wag op die trein na wie weet waar. Stikkende aande, al die lang maande, briewe van ergens met poststempels van nêrens, bosse en gille, koffie, slaaphulle en 'n botteltjie blou wat my 2 jaar moet hou. In die bar op de Aar sit ons almal by mekaar en ons wag op die trein na wie weet waar. In die bar op de Aar sit ons almal by mekaar en ons wag op die trein na wie weet waar.